Akamhoog, jy is 'n local drywer van die Limpopo. Hoe lank ry jy nou al? Van 2009 af wat ek in Limpopo ry. Okay, waar het jy voor dit gery? Miami Vereniging, en ek kom uit 'n ryke familie uit. Ja, my pa het dan swart gesit. Ja. 1985 to 89, dink ek, as ek reg kan onthou. Hierdie, soos wat ek verstaan, wat jy my vroeër gesê het, is basies 'n nuwe kar. Ja, hy is basies splinternuut oorgebou, ja. Splinternuut oorgedoen. Wat se klas ry jy? 2.1 modifieds. Hoe sal jy sê, hoe voel jy oor hoe die tegnologie deesdae in karre inkom en verandering doen en die jong mense wat begin ry? O nee, dit maak 'n helse verskil. Nee, tegnologie maak 'n helse verskil. As jy vat net hier by ons, van distributor af na computerbox toe het ons baie gekyk. En jy kan soveel meer verstellings maak. So nee, tegnologie maak 'n groot indruk. En in die juniors, hulle is 'n up and coming class nou. Hier is ladies, ek dink is 8, 9 jaar oud is wat al tintops ry. En hulle is quick, so nee, dis by verre, dit is die sport om te gaan. Ek het 'n voeltjie oor vanuit jy het 2 dogters. Ja. Hulle jou voetspore volg. Nee. My kinders gaan nie ou trek ry nie. Hulle ry go-karts. Ja. Want hierdie pappa nou is veel te erg vir sy kinders. So hulle gaan nie Is dit ou omdat trek dit te ry nie. erg is of omdat dit 'n duur speletjie is? Nee, omdat dit ek te erg is. Ja, hulle albei is quick, maar hulle kan by go-karts bly. Ja. Sê vir my, vir enige seun of dogtertjie daar buite of persoon daar buite wat graag dit wil doen, maar hulle wik en weer, hulle is bang. Wat se motivation het jy vir hulle daar buite? Wel, dit is 'n gesonde sport. Dit hou mense uit die straat uit. Kom haal jou adrenaline hier op die baan uit en moet dit nie in die straat gaan nie, want in die straat ry mense dood. Hierdie karre is veilig. Dit hou ons veilig. So nee, verseker. En die stokrod en junior klasse is nie so duur om mee te begin nie. Ek weet nou as kyk, as jy rondom gaan kyk, hier is baie, baie golfies en klein 400 bakkies, alles wat nie so duur is nie. Ja, as jy begin na hierdie klasse toe gaan, raak dit duurder. Maar die kleiner klasse is nie so duur nie. Maar baie dankie en sterkte met jou reis vandag. Baie, baie dankie. Dis 'n plesier. Alright.